Johannes 17 vers 23. Ek in hulle en U in my, sodat hulle volkome een kan wees, en dat die wêreld kan weet dat U my gestuur het en hulle liefgehad het, net soos U my liefgehad het. En hulle liefgehad het, net soos U my liefgehad het. Liefde is opoffering. Jesus offer sy lewe op om die Vader se wil te doen. Ons moet ook daardie gesindheid in ons toelaat deur die werk van die Heilige Gees. Ons moet toelaat dat hy in ons werk na sy welbehae, om ons te vorm en te maak, sonder enige teensetting van ons kant af in transcending tot gestalte van sy glorieryke identiteit. Sodoende sy plan en opdrag te wil doen bo ons planne, drome en begeertes. Galasiërs 2 vers 22. Ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my, en wat ek nou in die vlees lewe, lewe ek deur die geloof in die Seun van God wat my liefgehad het en homself vir my oorgegee het. Van Jesus se gebed na Paulus se verklaring aan die Galasiërs en van daar na jou hart en tot generasies wat was, wat is en wat nog sal kom. Deur al die eeue heen is bewys wat se krag in Jesus se gebed vir ons almal is.